wanneer ek getuig teenoor mense van Christus, gee ek hulle 'n wonderlike kans, want hulle kan tot redding en verlossing kom. Wanneer ek mense nooi na die gemeente, wanneer ek iemand na die Here lei, bied en gee kom die beste, die grootste kans wat daar bestaan op hierdie aarde. Wanneer ek sy plasing daar op Facebook like, wanneer ek 'n mooi kommentaar skryf oor iemand se plasing, is ek besig om hom 'n kans te gee. Wanneer ek seën uitspreek oor mense, as ek in iemand belangstel en uitvra oor sy welsyn en oor sy kinders, wanneer ek agter iemand se rug goed praat van hom, wanneer ek vir iemand opkom, wanneer ek stil bly en 'n ander ou die kans gee om te praat. Hier in Spreuke 11 vers 17 staan geskrywe: 'n man wat 'n weldaad bewys, doen goed aan sy eie siel.